Goeiedag almal. Ek is Manie van Bloemfontein. Dit is vandag Saterdag, die 8ste Maart 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel net 'n blitsbulletin vandag. En ons hoofopskrifte vandag is: Hartswatermoorde, 40 jaar vir elk van die drie. Die hofsaak van die beskuldigdes wat gedurende 2020 'n gesin in Hartswater vermoor het, die brandgesin, se saak in die Hooggeregshof Kimberley voorgekom. Slegs 3 van hulle is gefonnis op moord en verskeie aanklagtes teen hulle. Die vierde beskuldigde is deur die regter vrygespreek, want die staat kon nie die vierde beskuldigde verbind met enige van die aanklagtes nie. Die beskuldigdes het die brandgesin op 'n klein plaasie oorval en wreed vermoor. Die twee oorblywende branddogters was baie verbaas omdat die vierde beskuldigde ook nie gefonnis is nie. Die gesin betrokke was Dan Brand, 83 jaar oud, sy vrou Breggie, 73 jaar oud, en Elsabie Brand, hulle 54-jarige dogter. Voertuie was geroof en ander persoonlike eiendom is ook gesteel. Die voorsittende regter het toe die drie aan moord, roof met verswaarende omstandighede en klagte van dwarsboming van die gereg skuldig bevind en gefonnis. Die name van die beskuldigdes is Donald Selosang, Tsepo Versaghi en Tsepo Molato, ouderdomme wissel van 24 tot 43 jaar. Donald het ook uit wettige bewaring van die polisie ontsnap, maar is weer gevang nadat die publiek die polisie verwittig het. Elke beskuldigde het 25 jaar gevangenisstraf per moord gekry. Die hof het gelas dat hulle gelyklopend uitgedien moet word. Vir die klagte van roof met verswaarende omstandighede het hulle bykomende 15 jaar tronkstraf gekry wat na die moordvonnis uitgedien moet word. So hulle sal dus effektief 40 jaar in die gevangenis moet tyd deurbring. Die beskuldiges het glad nie berou getoon oor hierdie moorde nie. Dis hoekom lewenslange gevangenisstraf aangevra is. Die mense is daarom nou uit die samelewing verwyder. Advertensie van Netwerk 24. Teken in vir R124.99 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel for You. Jy kan vir Dian of Susan by 082 390 339 kontak. Hulle sal jou voertuigsregistrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek: Messina 22:32, Polokwane 16:27, Lephalale 21:33, Mbombela 18:30, Mahikeng 21:31, Pretoria 20:28, Johannesburg 22:32, Ermelo 13:26, Richards Bay 22:33, Pietermaritzburg 20:33, Durban 23:29, Port St. John's 23:30, Bethlehem 13:37, Bloemfontein 19:33, Aliwal Noord 20:32, Welkom 23:31, Vryburg 20:32, Kimberley 22:35, Appington 25:38, Prieska 21:35, Springbok 22:34, Karasburg 24:36, Keetmanshoop 25:37, Mariental 25:37, Alexanderbaai 18:22, Brandvlei 25:37, Lüderitzbaai 19:26, Vredendal 19:33, Kaapstad 19:24, Sutherland 21:30, George 19:26, Jeffreys Bay 22:31, Gqeberha 22:37, Graaf-Reinet 21:34, Oos-London 20:34, De Aar 21 in die oggend, 33 grade Celsius in die middag. Ons sakenuus vir die dag lyk so, wat insluit geldeenhede en ons hulpbronne. Die rand verhandel teen R18.24 teenoor die Amerikaanse dollar. Die Australiese dollar kos R11.51. Die euro verhandel teen R19.76. Die pond kos R23.61. Die prys van silwer is $32.51 Amerikaanse sent per fyn ons. Die prys van goud is $2,911 per fyn ons. Die prys van Brent olie is $70.36 Amerikaanse sent per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n Aangename Saterdag word vir julle toegewens.